In die jaar van 29 het die storie begin. Majoor Hentie van der Merwe het die koue Weskus oorwin. By die Omaruru mond het hy vars water gekry en die eerste lyne in die Ryksee het hy vorentoe gelei. Waar die woestyn en die oseaan mekaar se hande vat, het die vissermanne kom spore trap op hierdie soutpad. Onthou jy nog vir Benny Pretorius, die man wat kon boks en hengel? Daai ou rooi kombi dra nog elke kind se groot verwelkoming. O, luister hoe die branders roep oor die see en sand. Die name bly soos merke wat jy in jou hart vassteen. Ons ry die myl op en ons ry die myl af, van myl 72 tot waar die branders draf, by myl 108. Elke gat het 'n storie, elke baken met 'n naam. Die geskiedenis van Henties Bay dra ons in ons harte saam. Tussen 66 en die warm Weskus son het 'n speelgoedlorry vergete op die duin gebly lê. En hy draai sy rooi kombi om, want die kind wou roteer. Vandag rus sy as oor die golwe, soos 'n laaste groet daar vaar. Benny se rooi lorry is die baken van 'n generasie. Kabeljou, steenbras en galjoen uit die koue Benguela stroom se lewe. Hier vang 'n man sy lewensvis en leef hy sy droom met sout op sy hande en die see in sy bors. En wie kan ooit vergeet van daai ou moeder van die kus? Sê dat 'n jaar wys die plek waar die oggendmis jou groet. Ons ry die myl op en ons ry die myl af, van myl 72 tot waar die branders draf, by myl 108. Hey, hey, hey! Elke gat het 'n storie, elke baken het 'n naam. Die geskiedenis van Henties Bay dra ons in ons harte saam. Ry verby die ou Winston wrak wat in die 70s gestrand het. Kyk hoe roes die yster waar die see die duine gebrand het. By Willem se gat, Popeye en Mielie se plek ook, sien jy die kampvuur waar die manne se braaie rook. Ons ry die myl op, hey! En ons ry die myl af, hey, hey! Van myl 72 tot waar die branders draf. Elke gat het 'n storie, elke baken het 'n naam. Die geskiedenis van Henties Bay dra ons in ons harte saam. Kabeljou, steenbras en galjoen uit die koue Benguela stroom. Hier vang 'n man sy lewensvis en leef hy sy droom. Die suidwester waai die spore toe, maar die ou mense raak nie moeg. Hentie, Sarah en Benny, die see sal julle onthou.